Toe ek kleiner was, moes ek in 'n skoolproduksie Hello Dolly gesing het. En ek voel altyd dat ek bietjie navorsing, bietjie agtergrond moet kry op die liedjies wat ek sing. En ek het toe natuurlik die fliek gaan sien, Hello Dolly, en ek het al vir my die DVD aangeskaf en ek was van daai tyd af, dink ek was 9 of 10 jaar oud, versot op die fliek gewees. En Barbra Streisand het die hoofrol gespeel in hierdie fliek en ek het toe besluit om haar biografie in die hande te kry en te lees. En dit was ongelooflik interessant. Ek hou baie daarvan om agtergrond te kry op kunstenaars veral, hulle biografie en autobiografieë te lees. En iets wat vir my baie baie uitgestaan het in Barbra se boek is dat sy vreeslik, sy was bietjie van 'n control freak, as ek dit kan sê. Sy het altyd vir almal gesê wat om te doen die hele tyd. So dis nie 'n baie baie goeie eienskap om te hê nie, maar ek dink as jy 'n bietjie van dit kan inneem, net seker maak jy is die hele tyd jy weet, in beheer van sake, van jou eie sake, en dat mense nie vir jou voorskryf wat om te doen nie, dat jy net jou hart volg en jou idees wat jy in jou kop het, seker maak dat dit na vore kom en dat iemand dit nie hijack nie, om so te stel. Ek het baie geleer uit haar boek uit. Sy is 'n ongelooflike sterk vrou en deur baie traumatiese goeters gegaan in haar lewe, en hoe sy heel aan die ander kant uitgekom het, is vir my baie baie fantasties. So. Barbra.